Goedemorgen allemaal, welkom weer eens bij ons SSL Sabbath School leesstudie. Ons is bij les 12 en ons titel vir hierdie week is om moeilike skrifgedeeltes te verstaan. En voor ons geheueteksie gaan lees, wil ek ook net vir ons mense wat deelneem verwelkom. Welkom David Kuhn, die Bijbelwerker daar in Virginia, en leraar Louis Burger, welkom, hy is daar van Sasselburg. So voor ons begin, kom ons bid saam, ek sal vir David vra om vir ons te open, en dan sal Louis vir ons, leraar Louis vir ons afsluit. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het om saam te kom en u les, u woord te bestudeer. Waar ons kyk, Hemelse Vader, na moeilike gedeeltes, hoe om dit te hanteer in die Bybel, waar ons u bid, Heer, dat u ons asseblief sal help om te verstaan en die woord vir ons sal oopmaak. Ons bid u daarom nou vir die Heilige Gees en ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie David. So ons inleidingkie daarso. Die geheetek sê, en ag die langmoedigheid van onze Heere as saligheid, soos ons geliefde broeder Paulus ook met die wysheid wat aan hom gegee is, aan julle geskryf het. Net soos in al die briewe, hy spreek daarin oor hierdie dinge, waarvan sommige swaar is om te verstaan, wat die ongeleerde en onvaste mense verdraai, net soos die ander skrifte, tot hulle eie verderf. En dit kry ons in Petrus 3 vers 15 en 16. Nou toe Petrus oor die apostel Paulus se briewe gekommentaar lewer het, het hy verduidelik dat sommige daarvan en ook ander skrifgedeeltes swaar is om te verstaan. En hierdie woorde word deur ongeleerde en onvaste mense verwring en verdraai tot hulle eie verderf. Maar Petrus het nie gesê dat al die tekste moeilik is om te verstaan nie. Hy het net gesê sommige daarvan. So daar is sommige tekste in die Bybel wat 'n bietjie meer aandag verg om agter die betekenis daarvan te kom. Miskien gaan jy dan 'n bietjie kommentaar nodig hê of 'n goeie konkordansie om agter die tekste te kom. En gelukkig, alhoewel daarvan hierdie tekste in die woord is wat moeilik is om te verstaan, het ons 'n goue lyntjie wat dwars deur die Bybel loop, wat ons op ander plekke ook kan gaan ondersoek oor dieselfde onderwerpe, en so kan 'n mens dan tot 'n beter verstaaning kom. So dit sê daarso, ons het almal sekerlik op een of ander tyd hierdie ondervinding beleef. En ek kan maar net in my eie lewe ook dink, daar was tye gewees toe ek nog nie so baie Bybelstudie en so 'n baie diep Bybelstudie gedoen het nie, waar jy op tekste afkom wat jy nie lekker verstaan nie. Maar dan gaan soek jy maar na ander dele in die Bybel wat ook dieselfde onderwerp hanteer. En dit is wat so lekker is van die Bybel. Daar's ander dele wat ook oor dieselfde onderwerp praat wat ons dan kan klaring kry, maar tog is daar nog steeds sommiges wat moeilik is om te verstaan. Maar ons moenie laat hierdie ons onderkry nie. En dit is wat die lesie vir ons gesê het. En uiteindelik kan sommige van hierdie moeilike stellings dalk nooit hier op die aarde opgelos word nie, het ons les gesê. En terselfdertyd bied die oorgrote meerderheid van die teksverse in die Bybel geen probleem nie. En is daar geen rede om toe te laat dat daardie moeilike tekste ons vertroue en in die betroubaarheid van die Bybel onderkry nie. So, maak nie saak of van hierdie tekste moeilik is nie. Ons moet sien, omdat die oorgrote meerderheid voor die hand liggend is, kan ons ten minste dit verstaan. En maak nie saak hoe hooggeleerd ons is nie, of ons nou 'n teologie graad het en of jy nou nie eens die skool klaar gemaak het nie. Die Bybel bied vir ons tog die verlossingsplan so eenvoudig dat enige mens kan bekeer. So kom ons beweeg aan na Sondag toe. Leraar Louis, sal jy vir ons Sondag bespreek? Okay.
Ek het hier so, toe die eerste vers lees, 2 Timotheus, die gedeelte in 2 Timotheus lees, het dit vir my, as ek net die vers gou kan kry, toe Paulus daar met Timotheus gepraat het, was het vir my interessant om te sien in vers 15, wat hy in vers 15 gesê het. In vers 15 het hy gesê, lê jou daarop toe om jou te beproef voor God en stel as 'n werker wat hom nie hoef te skaam nie, die woord van die waarheid reg sny. En dit was vir my 'n belangrike, die belangrikste teksvers uit daai 5 verse, om die woord reg te sny. Met ander woorde, hy het vir hom gesê, jy moet, wanneer jy lees, moet jy seker maak dat jy reg verstaan wat jy lees. Nou, daar is baie mense wat glo dat foute in die Bybel, hulle gebruik foute in die Bybel, en dan, wanneer hulle 'n fout in die Bybel kry, dan wankel hulle geloof. Want hulle fout in die Bybel is vir hulle meer van 'n struikelblok as wat die Bybel self is. En hulle konsentreer op die foute in die Bybel. Ek het al baie deur die Bybel gelees, dan kom ek agter dat Jesus spelfout in die Bybel. Julle sal nie glo nie, daar is spelfoute in die Bybel. Dan gaan ek met my swart pen en dan gaan maak ek die spelfoutjie reg vir myself. Dit op sigself veroorsaak nie dat my geloof in die Bybel verdwyn. Wanneer ek in die Nuwe Testament gelees het in die 4 evangelies, is daar verskille in die 4 evangelies, maar dit maak nie vir my saak nie, want dis uit die oogpunt van 'n ander persoon geskryf. Ek weet het, dan Matteus het hierdie geskryf, Markus hierdie, Lukas hierdie. En vir my weet ek dat God kan nie lieg nie. Hy praat die waarheid en as die hele skrif deur God ingegee is, wat 2 Timotheus 3 vers 16 sê, sê dit vir my dat as daar 'n konflik is in die skrif, dat dit nog steeds die basiese doktrine van die skrif is dieselfde. Daar is net miskien hier en daar iets van 'n persoon uit 'n ander oogpunt gesien of uit 'n ander oogpunt gesê wat dalk 'n verskil aangeteken het in die Bybel. Maar die basiese beginsels van die Bybel is dieselfde. Jy weet, die Bybel is ook die mees geskryfde boek in die hele wêreld wat oor en oor en oor en oor geskryf is. En dis heel normaal vir 'n mens om 'n foutjie te maak, maar soos as ons kyk na die basiese doktrine van die skrif, daar is nie 'n verskil nie. En daar's baie mense wat heeltemal die Bybel uitgooi omdat hulle iets gekry het in die Bybel wat nie reg is nie. En dan verloor hulle hulle hele geloof en sê nee, die Bybel is onwaar. En as jy kyk na die versie in Hebreërs, het ek hom net gekry, Hebreërs 6 vers 18, ek wil hom net vir ons lees, die versie in Hebreërs 6 vers 18, wat vir ons sê, ek gaan 17 ook lees, daarom het God, omdat hy nog kragtiger aan die erfgename van die belofte, die onveranderlikheid van sy raad wou toon, dit met 'n eed gewaarborg, sodat daardeur twee onveranderlike dinge, waarin dit onmoontlik is dat God sou lieg, kragtige bemoediging kan hê, ons wat ontvlug het, om vas te hou aan die hoop wat voor. En hier sê dit duidelik dat God kan nie lieg nie, en ons weet dat God onveranderlik is, en ons weet dat die skrif is deur God geïnspireer, en dis belangrik vir ons om wanneer ons sien dat iemand moed verloor het uit die skrif omrede hy sê daar's foute in die Bybel. Jy weet, die Bybel praat teen homself, dat ons met daai persoon gaan praat en vir hom bemoediging gee en vir hom wys dat die woord is waarheid en dat God nie veranderlik is
en dat God nie kan lieg nie, en dat die skrif absolute waarheid is. Dankie, leraar Louis. David, het jy ietsie om by te sê daarso? Hierdie vraag onder by Sondag. Hy vraag, waarom is dit so belangrik dat ons die Bybel met die gees van nederigheid en gehoorsaamheid benader? Nou, toe ek nou die vraag kyk, dink myself, wat sal een ateëst nou sê as hy hierdie vraag lees? Ja, sien julle, julle moet die Bybel blindelings, julle moet net aanvaar, julle moet gehoorsaam wees in die Bybel, en dit is nie reg nie, maar as een mens een pad met die Bybel gestap het, ons het in die begin van die kwartaal reeds gesê, dat hierdie kwartaal se lesstudie gaan uit die oogpunt uit wees dat die Bybel is die woord van God. Ons gaan nie probeer vang of het die woord van God is nie. Dis ons standpunt van die begin af, dat dit is die woord van God. En as een mens een pad gestap het met God en die Bybel, sal jy weet en agtergekom het al, dat as dinge wat jy van tevore nie verstaan het nie, maar wat nou vir jou duidelik is, soos wat jy die Bybel meer en meer studeer. So ja, dit het my nog laat dink in die ateëste, ja, hier moet gehoorsaam wees, maak saak wat hy sê nie. Maar die rede hoekom ons in nederigheid en gehoorsaam met die Bybel benader, is omdat ons ervaring het, en gesien het dat die Bybel was eintlik nog al die tyd reg gewees. Leraar Herman? Ja, hierdie stuk het my ook laat dink aan, baie mense sien die verskille in tekste, soos byvoorbeeld intussen die vertaling, soos leraar Louis nou gesê het, daar is verskille tussen die verskillende vertalings. Byvoorbeeld Handelinge 8 vers 37, as jy in die Nuwe Testament gaan soek, is hy glad nie daar nie. En byvoorbeeld Openbaring 22 14, dit hang af van watse lyn van oorspronklike tekste hy vanaf oorvertaal is. Van die een lyn wat Textus Receptus is, het hom vertaal hom oor as die wat die gebooie bewaar sal toegang hê tot die boom van die lewe. En in die nuwe vertaling het hulle die ander lyn van oorspronklike tekste gebruik en toe vertaal dit oor as die hieso is hulle wat hulle klere was. En Al twee maak so 'n bietjie sin, want tog moet ons gewas word in die bloed van Jesus, want hy is die ene wat vir ons geregtigheid gee. Maar mens moet nie vaskyk in hierdie dinge nie. Ek sê altyd vir mense, as julle in julle Bybels lees en julle sien vers 36 en vers 38, maar vers 37 is leeg, bring dit 'n mens in na 'n soekende hart toe. Daarom sê ek altyd vir die mense, dit help my eintlik om te sien daar soos 'n fout, want dit gaan my help om nog 'n vertaling te soek en dan verdere studie in te stel, jy sien. So, dankie leraar Louis vir jou studie daar so op Sondag. Kom ons gaan nou na David toe. David, Maandag se studie. Baie dankie leraar. Ja, Maandag se gedeelte is hanteer moeilike skrifgedeeltes eerlik en noukeurig. En dit is presies wat die les, die maandagse gedeelte oor gaan, presies dit wat die onderwerp oor sê, om die skrif eerlik en noukeurig te benader. Nou, almal van ons het al op skrifgedeeltes afgekom wat baie moeilik is, wat ons laat kopkrap, en daar sê hele paar waaroor ek nog kopkrap. Een spesifieke een is 1 Korintiërs hoofstuk 14, en ja, ek krap nog kop met daai ene, daar is 3 verskillende sover verklarings vir wat daar geskryf is, maar ek kan nie seker wees dat dit presies so is nie. So, hulle vraag vir ons, 'n vraag hierso, hulle sê, lees 1 Kronieke 29 vers 17, Spreuke 2 vers 7, en 1 Timoteus 3 vers 16, en dan die vraag wat gevra word, wat sê hierdie tekste, wat van toepassing is op hoe ons moeilike skrifgedeeltes moet hanteer. Nou kom ons kyk gou gou daarna. 1 Kronieke 29 vers 17 sê soos volg, en ek gaan net die eerste gedeelte lees, want dan is die punt klaar oorgebring. En ek weet, my God, dat U die hart toets en behaag het in opregtheid. Ek het in opregtheid van my hart al hierdie dinge vrywillig gegee. So daar sê die Bybel vir ons dat God het
behaal in opregtheid. En dan lees ons in Spreuke 2 vers 7 die volgende. En hy bewaar hulp vir die opregtes. Hy is 'n skild vir die wat regskappe wandel. En dan die ander gedeelte wat hulle vir ons moet lees is 1 Timoteus 4 en vers 16 en het lees soos volg. Let op jouself en op die leer, volhard daarin, want deur dit te doen, sal jy jouself red sowel as die wat jou hoor. Nou, daar is 'n hele paar gedeeltes wat die lesie vir ons hierso aangee, wat ek baie graag vir ons wil wys. Dit sê by hierdie gedeelte, ons kan probleme net voldoende trotseer wanneer ons eerlik is. Eerlikheid beskerm ons sodat ons geen moeilike situasies probeer vermy of wegsteek nie. Eerlikheid sal ook weerhou om oppervlakkige antwoorde te gee wat nie regtig die toets van noukeurigheid slaag nie. God hou van eerlikheid en integriteit. Daarom moet ons sy karakter navolg in alles wat ons doen, selfs wanneer ons Bybelstudie doen. En dan sê hierdie tweede gedeelte, eerlike mense sal moeilike Bybeltekste so versigtig hanteer om inligting nie buite die konteks aan te bied nie, die waarheid nie te verdraai met oordrewe taal nie of ander nie te mislei deur middel van gemanipuleerde bewyse nie. En dan nog 'n gedeelte wat ek graag vir ons hierso wil uitlig is dit is beter om te sê, jy weet nie hoe om die vraag te beantwoord of die teks korrek te verduidelik nie. As om te probeer om dit te maak sê wat jy wil hê, dit moet sê. Nou, dit is iets wat ons baie vind, dat mense die Bybel laat aanpas by wat hulle glo. En weet julle, ek het myself al gevang met voorbereiding van Bybelstudie of wanneer iemand my 'n vraag vra. Dan kom daai versoeking, want niemand wil ons maar verkeerd wees nie, nie? Om my standpunt te probeer regverdig, dan kom die versoeking en om iets te oordrewe of om ietsie so bietjie te rek. En ek moes al op 'n keer en ek bieg nou teruggaan na die Bybelstudies toe en sê luister hier, so onthou jy daai vraag wat jy my gevra het? Ek het so en so geantwoord. Ek was verkeerd geweest. Ek het weer daarna gaan kyk. En kyk, dit is wat ek gevind het. So dit is baie, baie belangrik om die Bybel eerlik te studeer. En is niks verkeerd daarmee of iemand te sê, ek het nie antwoord nie. Daar soos, ek is nou nie doodseker of precies, dit is 'n openbaring. En daar is 'n teksvers in die Hebreërs ook wat oor dieselfde ding praat. En ek moes al vir mense gesê het, ja wie jy, ek het nie vir jou antwoord op dit nie, want ek het al daarna gekyk en ek krap nog steeds kop en ek weet dit wil voorkom asof daai een vers die teenoorgestelde sê as wat ek probeer dan vir jou in jou oordra, maar onthou, die res van die Bybel stem saam oor dit wat ek probeer oordra. Dis hierdie een versie wat wil voorkom asof ek teen dit praat. En as die mens het opweeg teen mekaar, gaan die mens moet gaan met die meerderheid van die verse en aanneem dat die mens hierdie vers miskien nie reg verstaan nie, daar is meer omtrent wat daar geskryf is as wat ons besef. Maar ja, hulle vra die vraag daaronder, wat doen jy of wat moet jy doen met tekste wat jy nie ten volle verstaan of nie by jou siening oor die waarheid inpas nie. Ja, dit is 'n moeilike ene en ek is seker julle as predikante het al met daai versoeking geworstel om ietsie te sê net om jou stelling te maak. En die mens moet versigtig wees, soos wat die opskrif baie duidelik vir ons sê, dat ek het weer terugkom so en toe, hanteer moeilike skrifgedeeltes eerlik en noukeurig. Enigiets wat enigeen van julle wil bydra by maandagse gedeelte? Ja, ek dink ook dis presies so, ons moet eerlik met onsself wees. Want as ons selfs Bybelstudies gee,
En vandag het die een predikant dit ook gesê, toe ons die selfoon evangelisasie gedoen het, het hy gesê, ons weet partykeer nie wat se moeilike keuses mense moet maak om die waarheid te aanvaar nie. So as ons wil hê, hulle moet die Bybel eerlik bestudeer, om tot besluite te kom, leefstylbesluite of om Jesus te aanvaar, moet ons ook die tekste eerlik bestudeer. En as ons iets nie te moeilik vind om te verstaan, moet ons miskien ander vra. Dit is goed om ander ook te vra, want miskien het een van jou vriende of jou theoloog miskien het klaar goed gebestudeer. En dan kan een mens hoor, miskien verstaan jy dit dan. En dit is soos wat Petrus ook gesê daar so bo, daar is dele soos met Paulus' geskrifte wat moeilik is. Maar wat moet ons met die moeilik is doen? Ons moet dit in diepte gaan bestudeer. Bietjie vra. Die, selfs die hoogste geleerde scholar vra nog steeds vra. En in die veld het ek al snaakse vra gekry. Soos byvoorbeeld Hebreërs 9. Dus sê dit in Afrikaans dat die wierookaltaar in die allerheiligste is. Waar in die Ou Testament is het in die heiligste. So daar moet nou keerige studie gedoen word en tot, tot op die regte verstaaning te kom. Leraar Louis, enige iets? Want ek wil net uitlig daar in die lesie. Was het vir my baie oulik die vergelyking wat hulle daar gebruik het van die ou wat algebra studeer. Jy kry 'n beginner in algebra en ewe skielik gee vir hom 'n probleem daar wat 'n vierdejaars student van algebra kan oplos. Maar hy is 'n beginner in algebra en hy kom hierso en hy kan nie die probleem oplos nie. En nou sê hy daar's geen oplossing vir die probleem nie. Maar daar is 'n oplossing. Want as jy gestudeer het, sal jy by die oplossing uitkom. En dis dieselfde met die Bybel. 'N beginner in die Bybel, wanneer hy begin studeer, kan hy nie noodwendig alles 100% verstaan soos wat hy moet nie. Daar's tyd, daar's soos David gesê het, jy moet 'n pad stap met die Bybel. Jy moet studeer en jy moet noukeurig jou geestelike lewe met die Here moet groei. En soos jou geestelike lewe met die Here groei, openbaar die Heilige Gees 'n bietjie meer en 'n bietjie meer en 'n bietjie meer aan jou en jy verstaan 'n bietjie meer van die Bybel. Maar jy kan op die oog af in die Bybel inklim en jy sal niks verstaan nie. Want jy kan dit lees en jy sal dit kan min of meer verstaan, maar daar sal dele wees wat jy nie kan verstaan nie. En dit is waar studie inkom. En noukeurige studie inkom. En dit is waar die Heilige Gees 'n mens seën met noukeurige studie, dan openbaar hy bietjie meer aan jou. En dit is wat vir my wonderlik is die openbaring van die Heilige Gees uit die Woord. Jy weet, ek het 'n teksvers gelees, dan lees ek boer op. En ewe skielik, dan kom ek op die teksvers af weer eendag en dan sê ek, my liewe genade, ek het nie eens geweet hierdie teksvers in die Bybel nie. En kyk net hoe lieflik staan hierdie teksvers vir my uit. Want die Heilige Gees het dit op daai stadium vir my beter geopenbaar as die eerste keer, want nou het ek dit vir die tweede keer meer nodig gehad en dit het meer van toepassing in my lewe gehad. Dankie, leraar Louis, vir daardie comment. Kom ons gaan nou na Dinsdag toe. Nou, daar in Dinsdag praat dit oor nederigheid en hanteer moeilike skrifgedeeltes in nederigheid. En sommer daar so in die begin is daar so 'n vraagie, maar hulle sê vir ons moet Jakobus 4 vers 6 tot 10 lees en 2 Kronieke 7 14 en Sefanja 3 12. Nou, Jakobus 4 vers 6 sê, maar hy gee groter genade. Daarom sê hy, God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duiwel en hy sal van julle wegvlug. Nader tot God en hy sal tot julle nader. Reinig die hande, julle sondaars en suiwer die harte, julle dubbelhartiges, weeklaag, treur en ween. Laat julle gelag in treurigheid verander word en julle blydskap in bedruktheid. Verneder julle voor die Here en hy sal julle verhoog. Nou,
Een ding wat my hierso slat en wat baie mooi uitkom is nederigheid. En hy plaas, Jakobus plaas klem op die nederigheid daar. En die vraagie wat hulle daar gevra het in ons les is, hoekom is nederigheid belangrik wanneer ons probeer om moeilike skrifgedeeltes te ondersoek? Nou, een nederige hart is nodig om te leer. As jy dink jy verstaan alles en niemand kan jou niks vertel nie, is daar 'n baie groot moontlikheid dat jy ook niks, niets gaan leer nie. En as ons hart nie nederig is nie, sal ons ook nie oop wees om nog te leer nie. Want dan gaan ons dink ons is al wys. Of om ons verkeerde sienings te laat vaar nie. Ek kan maar net dink, as ek nie een nederige hart gehad het, toe God my probeer bereik het met die waarheid nie, sou ek vandag nooit in die waarheid gestaan het nie. Want ek sou gesê het, nee man, my voorouers was in hierdie kerk, en hulle voorouers was in hierdie kerk, so wat kan julle my nou leer? So, as ek nie nederig was nie, sou ek nooit in hierdie geloof gestaan het nie. So nederigheid is van kardinale belang, want ons is nie gevolleerd nie. Jy kan nie die Bybel 100% klaar bestudeer het en klaar weet wat alles daar aangaan nie. En daar gaan sienings kom, daar gaan miskien 'n leerstelling of 'n ietsie, 'n lering wees wat jy aan vashou, wat jy nie eens geweet het jy aan vashou nie. Totdat een dag gaan jou op 'n teks afkom en daar die teks gaan jou voete onder jou uitslaan. Want dan gaan jy sê, ek het dit nooit so verstaan nie. So nederigheid is van kardinale belang. Ek onthou, toe ek bybelwerk gedoen het in die Suidkus, toe het ek uitgegaan met hierdie ding dat ek dink, Jesus, ek gaan nou mense bereik en ek gaan vir hulle vertel wat sy waarheid. En ons kom by 'n huis aan en hierdie ou begin met my praat oor hoe glo julle kerk? Pre-trip, post-trip, mid-trip en toe slat hy my voete onder my uit. Ek het glad nie geweet waarvan hy praat nie. Wat 'n getrippery is dit nou? En toe moes ek nederig. Ek kon nie vir hulle antwoord gee nie, want ek het nie geweet wat glo ons nie. Toe moes ek in nederigheid teruggaan na my huis toe en my Bybel gaan oopmaak en gaan bestudeer waar kom hierdie mense aan hierdie ding. En toe bestudeer ek die 2300 aandes en môres waaroor ons laasweek gepraat het. En toe kom ek agter hierdie hele pre-trip probleem en post-trip en mid-trip ding is 'n hele misverstanding oor die 2300 aandes en môres. So as ons nie gaan nederig wees om te erken dat ons party dinge nie verstaan nie, of party dinge nog nie verstaan nie, gaan ons nooit iets niets kan leer nie. So nederigheid is van kardinale belang. Baie mense het tot die verbasende besef en ontmoedig geinsig gekom, dat hulle van iets of iemand buite hulle self afhanklik moet wees. Ons het nie al die antwoorde nie. Hulle het besef dat hulle nie die maatstaf van alle dinge is nie, want ons is tog nie die maatstaf nie, maar die Bybel is die maatstaf. Ons moet nie dink dat ons kennis bo die Bybel is nie. So in nederigheid moet ons die Bybel lees. So hierdie mense plaas meer waarde op waarheid as op hulle eie ego se behoefte. So dit is wat ons moet doen. Ons moet meer waarde op die waarheid van die Bybel plaas as wat ons op ons eie wysheid moet ons fondasie hê. Die Bybel moet ons fondasie wees, nie ons wysheid nie. Ons is maar nederige mense wat nie alles weet nie. So, daar is vele voordele vir hierdie nederige denke. Die gewoonte om nederige ondersoek in te stel is die grondbeginsel van alle kennisneming, want die vryheid wat dit genereer, produseer 'n natuurlike leerbare gesindheid. Sien julle, is nou presies wat ek nou gesê het. As jy nederig is, het jy 'n leerbare gesindheid. As jy nie nederig is nie, sal jy nooit iets niets leer nie. Sal jy nooit besef dat jy verkeerd was nie.
So dit beteken net dat hulle self aan Bybelse waarhede onderwerp. En dit is wat ons ook moet doen. Ons moet onsself aan Bybelse waarhede onderwerp. Almal wat die woord van God met nederigheid en soekende verstande benader, wat vastbeslote is om die voorwaardes van verlossing te weten te kom, sal verstaan wat die skrif sê. Soos ons gesê het, selfs al is daar moeilike tekste, die verlossingplan is voor die hand liggend. Een kind kan het verstaan. En as ons hande in nederigheid onderwerp, en as ons denke in nederigheid onderwerp aan God, sal hy met die gees in ons hart werk, soos leraar Louis gesê het, dan sal ons nieuwe dinge leer. Hy sal ons elke keer as jy Bybelstudie doen, vir jou nieuwe dinge leer. Nou daar is onder aan Dinsdag is daar so 'n vraagie wat sê, hoe kan jy die regte balans tussen nederigheid en volkome sekerheid handhaaf? Nou, ek wil eers by julle 'n bietjie hoor. Hoe kry jy mens daardie balans? Kom ek vra vir David eers. David, hoe kry jy mens daardie balans tussen totale sekerheid wat die tekst sê en nederigheid dat ons miskien nog een bietjie verder moet studeer? Vir my die beste voorbeeld wat ek in die Bybel kan vind is van Daniel nederigheid wat ons lees waar hy nie die eer op onsself vat nie, maar die eer aan God gee. En ek denk dit is een baie goeie voorbeeld vir ons oor hoe ons het kan hanteer. Dis nie, en dis wat ek ook gereeld sê met my Bybelstudies, nee, dis nie wat ek sê nie, dis wat die Bybel sê. En wat ek doen is, ek bring jou wat die Bybel sê. En die vraag wat daar gevra word, as jy verder lees, dan gaan het oor die Sabbat. En al wat die mens kan sê, die Bybel getuig self daarvan. Maar een mens moet ook nie arrogant wees nie. Mens moet besef, soos iemand al van tevore genoem het, dat mens besef nie hoe moeilik het vir mense is om te hoor dat, maar dit wat ek nog al die jare geleer het, is vals nie. Dit is baie groot, dit is baie, baie erg. En een mens moet mense sag hanteer, as mens arrogant gaan wees en sê, man, jylle is verlore, ons is reg. Ek denk so'n persoon is verlore wat dinge so wil benader. Hy definitief nie die gesindheid van Christus nie. Leraar Louis, het jy iets sê om te sê, hoe mense hierdie balans kan hanteer van iets wat totaal sekerheid het en om nederig te wees? Ek glo dat die Bybel onuitputlik is. As een mens nederig is en jy meer wil leer van die woord, dan gaan daar die gees van die Here vir jou meer openbaar. En ek glo dat die dag wat een mens sê, ek het die Bybel gestudeer, en ek is deur die Bybel, en ek ken alles in die Bybel, is daar klaar probleem in jou leven. Want een mens kan nooit alles in die Bybel ken en weet nie. Want elke keer sal die Gees van die Here nog iets niets aan jou openbaar. En hoe nederiger jy is, hoe meer gaan die Here aan jou openbaar. Verseker. So kom ons bly sommer by leraar Louis vir Woensdag se stukkie. En Woensdag se stukkie is natuurlik vasberadenheid en volharding. En ek dink jy het nou net daaraan geraak, leraar Louis, so gaan sommer aan met die gedagte. Wanneer ons kyk na, toe ek kyk na Woensdag se gedeeltekie, om het vinnig op te som, wat vir my dit by mekaar bring, is wanneer een mens, en dit is, in Engels is dit nou die opskrif, die determination and patience, so dit is amper so deursettingsvermoe en geduld, kan jy maar sê. Wanneer een mens geduldig is, en jy kry een probleem wat jy moet oplos, en jy is geduldig, dan los jy die probleem vinniger op, as wat jy ongeduldig is. En dit kom dieselfde neer op die Bybel.
ongeduld in die woord van God. Wanneer jy na een tekstvers kyk en jy is ongeduldig en jy kan nie die oplossing kry soos jy moet nie. Daai ongeduld kan lei tot half opgeloste antwoorde. En wanneer jy met een half opgeloste antwoord sit, sit jy met een half gebakte theologie. En een half gebakte theologie kan iemand heeltemal van die pad aflei. En dit is ook om het belangrik is vir ons om in, met deursettingsvermoë en geduld die skrif te kan ondersoek. Dis baie belangrik vir ons om te bid voordat ons studeer. En ek het agtergekom wanneer jy bid voordat jy studeer, gee die Here vir jou 'n absolute kalmte binne in jou. En jy kan geduldig na die skrif kyk. En hoe geduldiger jy na die skrif kyk, hoe meer openbaar die Here aan jou. En dis wat vir my wonderlik is van hierdie toe ek hierdie Woensdag gedoen het met die opskrifie van die Engels determination and patience. Dit sê dit so lekker vir my in Engels, determination and patience. Druk deur tot die einde toe. Want aan die einde sal jy die verlossing kry. Aan die einde, jy weet die hele Bybel sê vir ons, aan die einde sal jy verlos word. Aan die einde sal jy die nuwe aarde en die hemel kry. Aan die einde sal jy die ewige lewe kry. En as jy nie gaan deursettingsvermoë hê en geduldig wees nie, gaan jy nie die eindpaal bereik. En dit is wat vir my belangrik is van Woensdag se lesie, is daai geduldfaktor wat 'n mens moet hê. Jy moet, soos jy in die vorige dag vir ons gesê het, moet jy nie net humble wees nie, wat is humble nou weer in Afrikaans? Nederigheid. Nederig. Jy moet nie net nederig wees nie, maar hier moet jy geduldig wees. En dit is waar die Here jou kan gebruik. En as jy geduldig is terwyl jy die skrif ondersoek, sal die Here jou geduldig maak wanneer jy dit verduidelik aan iemand anders. En daai persoon dalk 'n bietjie nie mooi verstaan nie, dan sal jy baie geduldig met daai persoon kan werk en die Here sal vir jou die vermoë gee om dan die skrif wat jy ondersoek het aan daai persoon te kan voorlê. Wonderlik, leraar Louis. Dit is beslis so. Ek kan net dink aan daar was 'n tyd gewees wat ek 'n baie wonderlike idee gehad het vir 'n preek wat ek wou voorberei het. Maar omdat ek nie genoeg tyd het nie, het ek gedog ek sal vinnig die punch kan kry. En toe vat het my langer as 'n week en toe stel ek maar die preekie uit na 'n volgende week toe om hom klaar te maak, net omdat ek nie geduldig was nie. Die gedagte was dalk klaar daarso om hierdie teks te preek, maar as gevolg van ongeduld kon ek die gedagte nie klaar gekry het nie. So beslis moet ons met geduld hierdie tekse bestudeer. En ek hou daarvan hoe Afrikaans het ook stel as volharding. En volharding laat my dink aan 'n wedloop wat ons hardloop. En ons moet hierdie wedloop hardloop en ons moet nooit ophou Bybel lees nie. Want as ons gaan ophou Bybel lees, dit is soos hierdie rally championships of die Dakar reis wat hulle altyd hier in Afrika gehou het. Dit laat my maar net dink, ons het hierdie reis wat ons moet ry en die Bybel is ons GPS. As ons gaan ophou kyk na ons GPS, gaan ons definitief nie die eindpaal haal nie. So laat ons met volharding die Bybel bestudeer en nooit dink ons het alles geleer nie. Leraar Koen, David. Ek hou van daai voorstelling wat jy gebruik het van die Dakar reis. Jy weet daai ouens se wiele kan afval. Ou maat, hulle maak reg, hulle welde mekaar, maar hulle maak die wedren en klaar. En dit is wat vir ons belangrik is om daai wedren en klaar te maak. Amen. David, enige iets oor Woensdag se deel? Die vraag wat onder gevra word, wat kan ons van ander mense leer wat ywerig en volhardend moeilike Bybelgedeeltes bestudeer het? Hoe kan ons ander aanmoedig om nie hulle soeke na waarheid op te gee nie? Waarom hoef ons nie bang te wees
wanneer ons een moeilijke skrifgeleerde teelkom nie. Dis soos wanneer ek mangelontsteking het en die dokter sê vir my, hoorie, dis tyd, jy moet jou mangels uitpel. En dan gaan ek vir hom sê, nee, ek weier, want ek weet nie niks van mangel, hoe om mangels uit te haal nie. Ek het nie medisy gestudeer nie, ek weet niks daarvan af nie. Of ek wil nie vlieg nie, want ek weet niks van die vliegtuig af nie. Mens gaan nie gym toe, omdat jy reeds alles van die gym af weet en fix is nie. Jy gaan jy soon toe om fix te word. En dis jyself toe hoe mens die Bybel kan benader. Amen. Amen. Amen, amen. David. Beslis. Asai, so ons gaan nou aan met ons studie en ons gee oor aan David vir donderdag se deel. Baie dankie, leraar. Donderdag, se opskrif is moeilike vraagstukke. Gebruik die skrif en bid daaroor. Hulle vra ons moet Handelinge 7 vers 11, Handelinge 8 vers 35 en Handelinge 15 vers 15 en 16 lees. Nou, as ek nou soontoe gaan, Handelinge 7 vers 11 lees soos volg, en hierdie mense was edelmoediger as die in Thessalonica, hulle het die woord met alle welwillendheid ontvang en elke dag die skrifte ondersoek of hierdie dinge so was. En die volgende wat hulle vir ons vra is hoofstuk 8 vers 35. En Filippus het sy mond geopen en van hierdie skrif af begin en die evangelie van Jesus aan hom verkondig. Die volgende is Handelinge 15 vers 15 en 16. En hiermee stem die woorde van die profete ooreen. Soos geskrywe is, daarna sal ek teruggaan en die vervalle hut van Dawid weer oprig en wat daarvan verwoes is, sal ek weer oprig en dit herstel. Die gedeelte natuurlijk waar die klem op lê op hierdie Handelinge 15 vers 15 en 16 is, soos geskrywe is. En dit is die punt wat hulle daar so wil maak. Ek dink dit is belangrik, die lesie sê ook, dat ons moet die skrif self gebruik om homself te verduidelik. En as 'n mens, ons het nou gepraat oor geduld, as ons geduldig gaan wees, en gedeeltes wat ons nie nou verstaan nie, daaroor bid, en die Bybel self gebruik, om te sien wat die Bybel sê, om die skrif as geheel te raadpleeg, en nie elke tekstvers, of 'n tekstvers, iets daarop wil bou nie. Soos byvoorbeeld toe Jesus in die woestyn was, na die 40 dae en 40 nagte toe die Jesus honger was, het die duivel na Jesus gekom en gesê, as u die seun van God is, verander hierdie klippe in brood. En Jesus se woorde was dadelik gewees, daar staan geskrywe. En toe raak die duivel slim, die tweede keer. Kom ons lees dit, ek gaan blaai na Matteus hoofstuk 4, dis waar het opgeteken is. En in vers 6, sê vir hom, as u die seun van God is, werp u self af, want daar is geskrywe. Hy sal sy engele bevel gee aangaande u, en hulle sal u op die hande dra, sodat u nie miskien u voet teen 'n klip stamp nie. Nou, jy is hierdie type ding waarmee jy mens voor die dag kom, maar hierdie vers sê dan hierdie ding, hoe moet ek dit hanteer? En soos ek gesê het, ons moet die Bybel self gebruik. Die Bybel vertolk homself, want kyk hierdie briljante antwoord wat Jesus gee. En hierdie is vir ons so mooi voorbeeld van hoe ons so 'n situasie moet gebruik. Jesus se antwoord. En kyk wat sê Jesus in vers 7. Jesus sê vir hom, daar is ook geskrywe, en jy mag die Heer jou God nie versoek. Jesus het gesê, daar is ook geskrywe. Met ander woorde, moenie net op een tekstversie of een gedeelte konsentreer en sê, ja, maar dis wat die Bybel sê. Nee. Kyk wat die res van die Bybel omtrent hierdie spesifieke onderwerp sê. Soos wat Jesus hier gedoen het, daar staan ook geskrywe. Hierdie is 'n briljante gedeelte. Hierdie is 'n tool wat God vir ons gegee het. En ek dink ek het dit miskien al voorheen genoem, maar ek noem dit so baie, want dis my so awesome hierdie, dat ons moet kyk wat die res van die Bybel omtrent 'n onderwerp sê. Die Bybel gedeeltes wat oor dieselfde onderwerp gaan. Kyk wat die res van die Bybel daarvan sê.
dan is daar mense wat moeilik verstaanbare gedeeltes gebruik in die Bybel. Soos wat daar ook terecht gesê is, in ons geheeteks, dat mense gebruik hierdie gedeeltes wat moeilik is om te verstaan, om mense te mislei, om gedeeltes wat eintlik baie duidelik is, te verander in iets wat nou nie meer duidelik is, soos Handelinge 2, wat praat van tale, wat baie duidelik sê precies hoe dit is. 1 Korintiërs hoofstuk 12, spreek dit baie mooi uit, en dan sal die mense 1 Korintiërs 14 vat gedeeltes daarvan, enkele gedeeltes en die ander ignoreer, en sê, ja, maar kyk wat sê hy hierso. Dit is moeilik om te verstaan, want dit is nie meer een met die rest nie. En dit word dan gebruik om mense om die bos te lei, om valse leerstellings in te bring, wat baie, baie hartseer is. En natuurlijk, dit was al gesê dat ons op ons knie vraagstukke letterlijk vanuit een ander perspektief beskou. Ek weet nie wie van julle onthou die oom Attie slaaptydstories nie. Ek het ene hierso. Ons moes nou hierdie oom Attie se slaaptydstories. Ek het nommer 4. Ek het al die ander nodig. Soos daar van julle wat dubbels het, praat met my hoor. Dit is een baie gesogte boeke die wat baie skaars is. Maar een van die verhaaltjies, storiekies waarop is, is van hierdie seentjie wat nou iets gesoek het. Ek weet nie of dit nou 'n fiets was of wat nie. En hy sê vir sy pa, sê is reg. Werk een bietjie, was die kaars, snij die gras, en dan sal ons jou so betaal, en dan kan jy dit bekostig. En hy het toe gedoen, en hy het hierdie groot muntstuk gekry, kom ons sê maar, dit is nou R5 of R1. En hy was so blij oor hom gewees, en hy het in die bed gespring, en, of nee, op die einde van nacht het hy dit verloor, hy kon nie die muntstuk kry nie. En hy het sy oorlogster gaan soek, waar kon hy dit gekry, ter sy kleren gegaan, waar het hy die geld verloor, en op einde van nacht klim in die bed, en hy leid daar in die bed, en dan duist die maat van al het gesê, jy moet bid en vir Jesus vraag, en hy gaan toe op sy knie, en toe hy kniel om te bid, toe voel hy die muntstuk onder sy knie. So dit is my baie mooi storiekie daar, en ook een voorbeeld, dat een mens sien dinge in een ander perspektief, van een ander kant af, wanneer jy bid. En hoekom sal ons bid? En wat sal ons bid? Natuurlijk vir die Heilige Gees. Want volgens 2 Petrus 1 vers 20 en 21, het die Heilige Gees hierdie skrywers van hierdie boek geïnspireer, vir hulle gesê wat om te skryf, die gedagtes vir hulle gegee wat hulle hier moest neerskryf. So as die Heilige Gees die woord ingegeet, gaan het ons nou die een wees vir wie ons kan vra, verduidelik vir ons wat u hier bedoel het. Om nie second hand te gaan, of third hand nie, en ook nie jou eie gedagtes te gebruik nie, want ek wil hierdie gedeelte net vinniger gaan met julle deurgaan, en dit is ons nou 2 Petrus, hoofstuk 1 waar hierdie gedeelte staan, en ek het hierdie vers 20 altijd verkeerd verstaan, maar kyk mooi wat sê dit, dit is 2 Petrus 1 vers 20 en 21, en luister mooi wat sê vers 20, terwyl julle vooral dit moet weet, dat geen profesie van die skrif, een saak van eie uitlegging is nie. Wat het rarig hier so sê is, ek kan nie die profesie in die Bybel met my eie interpretatie uitleen nie. Dit moet deur die Heilige Gees wees, want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees gedrywe het die heilige mense van God gespreek. En daarom bid ons, en ons bid vir die Heilige Gees, om ons te wys en ons te help om die woord reg te verstaan en reg te sny, soos ons al gesê het. So, om eerlik, noukeurig, nederig, met vasberadenheid, volharding, die Bybel te bestudeer, en die Heilige Gees met opregtheid te vra, die Vader vra, sal hy dit in ons openbaar? Ek wil kyk na die vraag heel onder, hoe help gebed jou, om jou gedagtegang so te rig, so dat jy die woord van God beter kan verstaan, en gehoorsaam? Natuurlik, die antwoord, leen hier is, ons moet bid, en die Heilige Gees toelaat om het vir ons te openbaar. Hoe sal julle ouens sê? Wat kan julle vir ons bysê by donderdag? Leraar Louis? Ek is altyd baie lief om te hoor van die mense van Berea in die Bybel. Ons kerkie in Durban was ook die Berea gemeente genoem. En jy weet, wanneer jy na daai mense kyk, hulle het noukeurig die skrif
onderzoek. En het is altijd voor mij mooi om dit te hoor, dat iemand die skrif nauwkeurig onderzoek. En ik geloof dat het biddend onderzoek geweest. En soos David ook voor ons gesê het, biddend moet ons die skrif onderzoek. Ons kan niks doen om die Bijbel recht te verstaan, als ons niet die Heere vra om dit voor ons te helpen om het te verstaan. En dit is wat baie belangrijk is. Verseker, ek denk ook dat hoekom nie die ene vraag wat die Bijbel geïnspireerd het, om voor ons tot verstaaning te brengen. Dit is baie belangrijk. En dan een punt wat David ook gesê het oor skrifgedeeltes wat so moeilik is. Hoekom wil mense altyd die moeilikste skrifgedeelte gaan gebruik om een punt oor te dra? En ek het twee tekste hierso wat ek net so vinnig vir julle wil lees. Ek gaan het nou nie share nie. Die ene is, kom ons lees Kolossense 2 vers 13, 14 en daarso. En dit is een van die tekste wat hulle sê die moeilikste is om te interpreteer, en hulle het vandag weer gesê, en het sê daar so, en julle wat dood was deur die misdade, die onbesnedenheid van julle vlees, het hy saam met hom levend gemaakt, deurdat hy julle aan die misdade vergeef het, en die skuldbrief teen ons, wat met sy insettinge ons vijandig was, uitgedelg en weggeruim het, deur dit aan die kruis vast te naal, nadat hy die owerhede en die magte uitgekleed en hulle in die openbaar tentoongestel en daardoor oor hulle getriomfeer het. Dan sê dit daar, so laat niemand julle dan oordeel in spys of drank, of met betrekking tot een fees of een nieuwe maand, of een sabbat nie. Wat de skade weer is van die toekomstige dinge, maar die lichaam behoort aan Christus. So, dis daar die gedeelte wat hulle altyd gebruik om te sê, sien, daar is nie meer een sabbat nie, sien, daar is nie meer een wet nie, die wet is teen die kruis genaal. Ek wil amper sê, hierdie tekst is nie daar die moeilike tekste nie, want as ons gaan die Bijbel homself interpreteer, sal ons achter die kap van die Bijbel kom. Ja. Maar nou kan een mens net dink, nou lees jy hierdie tekstie en dan die ander tekstie wat jy nou gelees, wat ons lees dan in Matteus 5 vers 18, staan daar, want voorwaar, ek sê vir julle, dis nou Jesus wat hy praat, maar, want voorwaar ek sê vir julle, voordat die hemel en die aarde verby gaan, sal nie een jota of titelkie van die wet ooit verby gaan, totdat alles gebeur het nie. So, dis nou maar net een van, of hierdie twee teksties is nou maar net een van daar die voorbeelde waar mense sal sê, sien, die Bybel is nie baie betroubaar nie. Hier sê hy, die wet sal nooit verby gaan nie, dit het Jesus gesê, en hier so kom Paulus in Kolossense en sê, nee, maar daar is iets teen die kruis genaal. Maar as ons gaan duidelike studies doen, as ons gaan noukeurige, geduldige, nederige studies gaan doen, en besê en wil hoor wat die Bybel ons vertel, en nie ons gedagtes achter die tekst sit nie, dan sal ons tot een volle verstaaning kan kom. So, dis precies soos David gesê het, ons hoef nie altyd die moeilikste tekste te gebruik. Kom ons vat die meerderheid tekste wat oor dit praat, en kry die idee van die Bybel, want toch, oral is die lering dieselfde in die Bybel. Amen, ek wil, so, kom ons noem, leraar, Kolossense 2 vers 14, daai wat praat van wat in die kruis genaal is, net vir ons kykers. Kykers, gaan kyk na Deuteronomium 31 vers 24 tot 26 en gaan kyk wat dit is wat 'n brief, skuldbrief was wat teen hulle was. Deuteronomium 31 vers 24 tot 26 sê presies wat hy skuldbrief is wat teen hulle was. Net vir ons kykers om 'n bietjie duidelikheid te kry daar. Dankie. Verseker, en dan kan hulle gaan kyk na Daniël 9 vers 27 ook, en 25 tot 27, wat ook vir ons duidelik sê, wat sou Jesus aan die kruis genaal het natuurlik. So kom ons beweeg aan,
na Vrydag se gedeelte toe. Nou, vir verdere studie het hulle daarso weer eens gesê, ons moet 'n bietjie gaan lees, daar in Skrede na Christus, bladsy 105 tot 113, wat praat oor wat om met twyfel te doen. En dan het hulle ook weer eens daardie dokument gegee en hulle het gesê ons moet hoofafdeling 8 gaan lees in daardie dokument wat ons voorheen ook vir julle daar gestel het in AdventistBiblicalResearch.org en hulle dokument daaroor Hermeneutics Methods of Bible Study. Gaan lees het gerus, afdeling 8 en dan sê dit daarso, in die Bybel is daar baie verborgenhede wat die sterflike mensdom moeilik vind om te verstaan en wat te verborge vir ons is om ten volle te verduidelik. Daar gaan tog tekste wees wat ons nooit tot volle verstaaning gaan kom nie. Ons gaan die Bybel tot in ewigheid nog bestudeer. En daarom moet ons nederig wees en moet ons gewillig wees om biddend uit die skrif te leer. Ek sê altyd vir mense, hulle het ons geleer in ons homiletics en toe ons hermeneutics gedoen het, het hulle ons geleer dat ons moet nooit ons gedagtes agter die teks sit nie, want dan is dit eisegesis. Maar as ons wil laat die teks homself praat met ons, is dit exegesis. So ons vat wat daar is om te leer. Ons sit nie in wat ons wil hê dit moet leer nie. So vir ons kykers, ons moet altyd exegesis gebruik wat beteken laat die Bybel jou leer in nederigheid. Moenie jou gedagtes agter die teks sit nie. Nou, getrouheid aan die skrif laat die Bybelse teks toe om te sê wat dit eintlik wil sê. Dis nou presies wat ek gesê het. Al steek die ware betekenis ons dwars in die krop. En dit is die ding. Ons moet oop wees om verkeerd te wees. Ons moet oop wees om verkeerd te wees ook. Laat die Bybel met ons kan praat. En dan getrouheid aan die skrif sal die teks respekteer liewer as om dit te verander. En so waar daar is mense wat eerder die teks sal verander of glad nie dan daar die teks lees nie, net omdat hy nie by hulle sienswyse pas nie. En dis baie hartseer. Ons moet laat God met ons praat deur sy teks. En kom ons gaan lees dan daarso. Hulle het vir ons 'n vraagie daar gestel. Hulle sê, hoekom is die gesindhede teenoor die Bybel wat ons in hierdie week bespreek het van die grootste belang vir 'n regte begrip van die skrif? En dan verder sê hy, watter ander gesindhede teenoor die Bybel is uiters belangrik om jou te help om dit beter te verstaan? So, ons kan maar net dink ons het eintlik klaar hierdie vraag geantwoord, dat nederigheid, lankmoedigheid, volharding en al daai gesindhede is die gesindhede wat ons moet hê om die Bybel bestudeer. Ek weet nie of jy nog 'n gedagte het en nog 'n gesindheid kan aandink om daar by te voeg nie. En dan staan nog 'n vraagie wat sê, hoekom moet jy nie verbaas wees om dinge in die Bybel te kom wat moeilik is om te verduidelik en te verstaan nie? Hoeveel dinge van die sigbare wêreld is soms so moeilik om te verstaan? Byvoorbeeld, tot vandag toe is water 'n verborgenheid vir ons. So daarso is tog dinge wat moeilik is. En ek wil net een dingetjie byvoeg by hierdie les vandag, en ek dink dit is ook van kardinale belang, is dat soos ons getrouheid toepas in die woord en eerlikheid toepas in die woord, net so glo ek dat Christene getrou moet wees met alle ander feite wat hulle gebruik om met mense te praat. Want ek verstaan hierdie laaste ruk het jy so baie fake nuus en conspiracy nuus gehoor, dat party mense post dit net daarso sonder om self ondersoek in te stel. So ek glo soos ons getrou is in ons bestudering van die Bybel en eerlikheid daar toepas, kom ons pas daardie eerlikheid ook toe in ons alledaagse lewe en hoe ons inligting daar buite ook met ander deel. So ek dink ons is klaar vir hierdie week.
Dankie julle dat julle saam studeer het. Leraar Louis, sal jy vir ons afsluit met gebed? Onze liefdevolle Vader wat in die hemel is. Ons is dankbaar dat ons nog vrylik die woord tot ons beskikking het om daaruit te kan studeer. Ons het nodig dat u vir ons dageliks lei en u woord deur u gees aan ons te openbaar. Help vir ons om te besef dat ons die Bybel moet toelaat om ons te leer. Ons moet nie die Bybel probeer leer. Die Bybel, ons moet toelaat dat die Bybel ons leer. En ons moet vir u gees die geleentheid gee om u woord aan ons te openbaar. Geef vir ons daai nederigheid, geef vir ons die deursettingsvermoë en die geduld om u woord te studeer en te verstaan. En mag dit tot lering wees vir ons en mag dit alles tot eer en verheerliking van u naam wees. Want as ons u woord verstaan, kan ons dit aan andere meedeel, wat het ook nodig het om te verstaan. Bly ons in hierdie week wat voorlê en die uitdagings wat daar vir ons is. En mag u naam altyd in ons lewens verheerlik word. Dis my gebed in Jesus. Amen.